Hoor hierso, praat 'n bietjie. Hier is nou die splinter nuwe movie wat uitkom. Daar is ook die tune is ook daar. Daar's ook hierdie titel song vir dit ook gesing. Skrik vir niks. Dit kom die 26ste uit. Dis jou fliek. Dit gaan fliek. Kan 'n mens sê dit gaan oor jou? Wel, dis 'n dokumentêre fliek. Ja, dit gaan oor my, maar nie net oor my nie. Dit gaan oor my storie hoe ek sukses bereik het onder moeilike omstandighede. Maar ek het ook baie mense langs my pad ontmoet wat presies dieselfde ding gedoen het. Soos byvoorbeeld ek het vir Luzan Kutsia, 'n amazing paralympiese atleet wat links en regs goue medaljes wen reg oor die wêreld. En sy is blind. Nou wonder 'n mens hoe wat is jou wat is die moontlikhede in hierdie lewe vir jou as jy dink jou drome is te ver, jy kan dit nie bereik nie. Dis nonsens dat jy kan. En dis waar die movie gaan. Jo. Dis my is so interessant want ek dink baie mense het baie keer 'n wanpersepsie van kunstenaars of selfs sportmense dat dit hierdie glansryke lewe is en alles gaan net goed en lekker en jy weet almal ken jou naam tipe ding. Ja. En jy sê ook jy weet jou loopbaan het bloed en trane gevat om te wees waar jy is. Dink jy mense het 'n heeltemal verkeerde persepsie van wat dit vat om 'n loopbaan te bou vir so lank? Ja, ek dink daar is soms 'n weet mense sien jou letterlik eweskielik op die TV waar jy mooi klere dra en jy sing 'n liedjie en mense dink dit net gebeur, maar jy weet baie keer weet mense nie presies wat voor dit alles gebeur het nie. Jy weet die goeders wat jy deurgemaak het en goed wat jy opgeoffer het om te kom waar jy is. So ja, ek dink dit is nogals interessant om 'n vlieg teen die muur te wees, veral in so 'n tipe movie, om te sien presies wat dit gevat het en jy weet nie net fisies nie, maar emosioneel ook en jy weet die goed wat gebeur is dis harde werk. Dis dit gebeur nie sommer nie. Jy praat van opofferings. Daar's ons almal maak opofferings op 'n manier in ons lewe, maar mense moet op 'n punt kom waar jy besef daai opoffering wat jy maak vat jou tog iewers heen en jy's nie hier as gevolg van maklike besluite nie. Jy is wie jy is as gevolg van opofferings. Definitief. En jy's ook nie net hier sommer net nie. Jy's hier vir 'n doel op die aarde. Daar's nie 'n geval waar jy sommer net op die aarde gesit is vir geen rede nie. Jy's hier vir 'n doel en jy het die potensiaal om groot goeders te bereik, om mense se lewens te kan verander, om goed te change in die wêreld. En dis wat mense moet besef. Ek dink mense selfvertroue moet definitief bietjie op in hierdie lewe. Dit is hoe maak 'n mens daai sprong? Want kyk, jy maak daai sprong. Jy is nou al soos die Engelsers sê 'n chameleon. Jy's 'n verkleermannetjie. Nou, jy kom van baie plekke af al en jy het al baie in die musiekindustrie jouself net reinvent soos hulle sê. En jy's altyd kreatief op 'n manier besig om die volgende stap te neem en om vooruit te dink en te beplan en te vernuwe. Hoe maak jy nou die stap wat jy nou gemaak het? Want as ek nou as 'n buitestander hier moet kyk, sal ek sê, man, as daai ou net tattoos en die keppietjies en die tekkies wat daai lekker girl songs sing, jy weet die very nice girls in die musiekvideo's het en so. Yes. En hier is jy nou besig om 'n video, wel, om met ons gesels oor 'n fliek wat jy gemaak het wat baie diep en introspektief is. Dink jy mense val bietjie vas in wat die wêreld van hulle verwag om te wees? In hulle Engels met pigeonholing. Ja. Dat mense vir jou in 'n boksie sit en sê dis wie jy is. So ja. Jy kan nou nie daai songs maak en net jy kan snotkop wees, maar jy yes. kan nie dieper dink en dieper vrae vra nie. Ja, definitief. Maar ek dink dit is ook belangrik om die taal te praat van die mens wie jy wil bereik. Hierdie movie is so gemik op die jong, op die jeug, op jong mense. Ons het vandag in hierdie wêreld het ons motivering en inspirasie nodig. Daar moet iewester 'n bietjie lig op die horison wees en iemand moet dit sê. Ek het besluit om hierdie movie te maak om vir jong mense te laat weet dat maak nie saak of jy van 'n klein dorpie afkom en jy dink jou ouers trust jou nie met jou besluite nie of hulle het nie genoeg geld om jou te vat waar jy moet wees nie. Daai goed maak nie saak nie. Al wat jy nodig het is daai saaitjie binne jou wat jy water elke liewe dag. En of dit nou ouers met tattoos en caps wat dit vir jou sê of die hoof by die skool, iemand moet dit sê. En ek dink weet met my ondervinding dat ek 'n redelike groot aanhang het met jong mense. En nie net jong mense nie, ouer mense ook. As jy 50 is en jy het 'n movie se groot droom, jy kan dit nog steeds bereik. So ja, ek is nou die ou die snotkop wat nou hierdie boodskap oordra en
Dis 'n legacy wat ek graag agter wil laat. Jy weet, ek wil nie net bekend wees vir lekker tunes en brandewyn en coke en parties en mal gaan in die video's soos wat jy nou sê nie, maar ek het definitief 'n boodskap wat ek daar buite wil kry in my movie Skrik vir Niks. Dis presies wat dit sê, jy moet skrik vir niks. Jy moet bang wees vir absoluut onbevloek ek. Jy weet, in hierdie lewe moet jy. Jy moet opstaan, maak jou stem dik. Staan terug vir absoluut niks nie. Ek dink daai is so mooi. Ek dink ons lewe in 'n tyd waar mense so in hulself begin twyfel omdat hulle self heeltyd vergelyk met wat hulle sien dalk op sosiale media of jy weet wat mense dink jy moet wees en so aan. En dan begin jy te dink, maar wie is ek eintlik en wat het ek eintlik om te bied vir die wêreld? En ek dink jy's heeltemal reg. Dis iets wat meer skoolkinders verskriklik sukkel om hulle identiteit te vind om te gaan, maar weet jy, dis jou gawes en dis okay as jy anders is. Wees wat persoon wat anders is. Exactly. En dit is wat 'n mens moet vier vandag. Daai goeters wat jy dink jou weird laat lyk of weet jy loop snaaks of die kinders spot jou omdat jou maak jy saak wat nie. Daai goeters wat jy gewoonlik oor insecure is. Dis jy. Dis wat jou gaan laat uitstyg bo die ander mense. Jy moet daai goeters moet jy vier, jy moet dit celebrate. En ek meen ek was die drop-out op skool. Ek het nie movies gegrade agter my naam nie. Ek het nie superpowers nie, maar ek het op een of ander manier dit reg gekry om presies te doen wat ek wil doen en dit is op 'n verhoog te staan vir duisende mense en mense te entertain. En ek dink as ek dit wel ek het jare terug dit vir my onderwysers op skool gesê en hulle het vir my gesê, "Wat? Jy wil 'n popster word? Is jy heeltemal mal?" Dis absurd. Maar dit is nie. Dis moontlik. En dis wat my movie sê. Jy het dan verwys na legacy, daai nalatenskap, né? As 'n mens op 'n plek kom waar jy weet ek moet iets doen, want as ek klaar is hier, moet ek iets hier los. Yes. Dit vat baie om by daai punt te kom. Ek gee nie om wat ouderdom jy is nie, of jy 18 is of jy 80 is. Iewers moet jy by 'n besef kom dat as ek nie meer hier is nie, wat gaan gebeur? Guaranteed. Gaan daar op 'n stadium iets moet wees wat ek hier los. Yes. Hoe kom 'n mens daar? Hoe besef jy dit? Hoe het jy neem jy dan aksie om so 'n movie te maak? Ag, ek dink dit vat tyd. Ek dink dit vat tyd om te besef dat jy het 'n verantwoordelikheid. En ek dink jy het 'n groter verantwoordelikheid as jy bekend is. As jy bekendheid kry in hierdie lewe, moet jy dit gebruik vir goed. Jy het 'n groot platform en ek weet nie hoe dit te doen nie, maar dit is net daar. Dit is so amazing 'n platform wat jy het om te gebruik om mense te inspireer. En ek het besluit, hierdie movie het 5 jaar gevat om te maak. So dit was 'n lang, moeilike, opwindende projek gewees. En ek is so trots op hierdie film. En ek hoop dat almal dit kyk, want jy weet, mense dink, oh, dis nou 'n snotkop dokumentêr, dit gaan net gaan oor hoe wonderlik hy is. Dis glad nie dit nie. My doel met die film was om mense te motiveer en te inspireer. En ek dink, as jy die dag besef hoe moeilik die lewe werklik is, dan weet jy jy het 'n job om te doen. Om mense te wys, daar's maniere. Daar's maniere om goeders te oorkom. Ja. Daar's maniere om goeders te bereik. Jou kop is... Staan op, gebruik jou kop. Ja, jou kop is powerful. Ek dink dit is regtig pragtig hoe jy platform gebruik, nie net om famous te wees nie, wat ek dink so baie mense geniet die aandag, maar om 'n verskil te maak. En dit vir my is ongelooflik. Ah, thanks. Ek waardeer dit. Baie dankie, jy het vanoggend by ons kom kuier. En jou movie, Skrik vir Niks, 26 Maart kom dit uit, nie? Ja, en dit is op 'n baie anderster manier. Jy gaan dit stream by die huis. So jy koop jou kaartjie by iTickets. Nou, iTickets. Hy is nou beskikbaar. En op die 26ste Maart, vanaf die 26ste Maart, kan jy hom stream. En die hele familie kan dit kyk met een kaartjie. So jy sit by die huis met jou popcorn, met jou pizza, met jou rooi wyntjie. En raak geïnspireer. Almal kyk die movie, jy lag, jy huil. Jy sal my ma sien, sy's baie funny in die movie. Al my vriende, my malvriende en amazing inspirerende mense. So ja. Baie dankie. Nou ja, onthou, iTickets 26 Maart. Koop nou jou kaartjie dan stream jy hom van 26 Maart af. Skrik vir niks van Snotkop. Baie dankie dat jy draai met ons kom maak. Dankie vir julle. Nou ja, as ons terugkom na die advertensiebreek, kuier ons verder.